met julle net praat. Vanoggend glo ek nie, ek het 'n woord wat julle dalk opgewonde gaan maak en wat julle gaan sit op die punt van die stoel nie, maar ek het 'n belangrike woord vanoggend. Ek glo is 'n woord wat ons in hierdie tyd moet hoor. En my tema vanoggend wil ek graag noem, wat is die sleutel tot sukses in my en jou lewe? As baie keer in ek en jou lewe wat ek en jy ervaar, maar hesem, daar's net nie sukses in my lewe nie. Wat is die sleutel vanoggend vir 'n lewe vol seën en 'n lewe vol blessings? So 2 jaar terug het ek oor hierdie gedeelte bedien. En jy sal dit onthou en ek wil graag begin daarmee vanoggend. So baie mense wat nie bygekom het en ek wil graag net hierdie gedeelte vinnig deurwerk. Want dit pas so mooi in by die woord vanoggend. En in hierdie skets wil ek net gou verduidelik. Sien, daar's 2 dinge wat belangrik is vanoggend, ook vir die bediening van hierdie woord, is ons verwantskap met God en aan die ander kant ons verhouding met God. Jy sal sien, ek het hieronder, het ek ons kragbron, God, ons kragbron hieronder gesit en vanweë God, vanweë daardie kragbron, sprei dit uit. En dan het ek 'n lyn tot daarso by 'n waaier en 'n lyn tot by daai waaier. En as hierdie 2 punte gekonnekt is, ons verhouding en ons verwantskap, dan draai hierdie waaier. En ek en jy staan daar binne en ons geniet dit wat die waaier vir ons gee vanoggend. En by hierdie waaier kyk ons na goedheid, ons kyk na God se guns in ons lewe. Ons kyk na Psalm 1 wat sê, wat Yvette so mooi geprofeteer het weer vir my Sondag. Net goed, jy sal wees soos 'n boom, geplant by waterstrome, wat sy blare nie verwelk nie, en wat sy vrug gee op sy regte tyd, en alles wat jy doen, sal jy voorspoedig uitvoer. Goedheid en guns wat ek en jou volg. Wij sien vir daardie goedheid, vir daardie guns, vir daardie seën van God in ons lewe, vir daardie sukses in ons lewe, is dit belangrik om gekoppeld te wees. Want dan stap ons net gou vir 'n oomblik hier na verwantskap toe. Ek wil vir jou vanoggend sê, jou verwantskap is nie die probleem vanoggend nie. Ons het in Johannes 1 vers 12 sê die woord, elkeen wat my aangeneem het, het ek 'n mag gegee om 'n kind van God te word. So jy kan rustig wees vanoggend. As jy in jou plek in jou lewe gekom het, wat jy God aangeneem het as jou persoonlike saligmaker, en die koning van jou lewe, is dit 'n uitgemaakte saak, kind van God. Hebreërs 5 vers 9, wat praat van nadat hy volmaak geword het, praat van Jesus, verwysend na die kruis. Nadat hy die prys gaan betaal het vir ek en jou, het hy die bewerker geword van ek en jou ewige saligheid. Met ander woorde, saligheid het nie te doen met wat jy doen of nie doen vanoggend nie, maar dit is wat Christus aan die kruis van Golgotha vir ons gedoen het, en hy verseker jou 'n ewige saligheid. Johannes 10 vers 27 praat hy van sy skape. Hy sê, my skape ken my stem. Hulle luister na my stem. En dan sê hy, omdat hulle my stem ken, omdat hulle luister vir my stem, het hulle die ewige lewe. Hy sê, nooit sal iemand hulle uit my hand ruk nie. Hulle sal nooit verlore gaan nie. Nooit. So jou verwantskap vanoggend met Christus is 'n uitgemaakte saak. Maar ons probleem vanoggend is ons verhouding. Ons verhouding met God. Ek het al talle voorbeeld gebruik. As ek my vrou moeilikheid het en ek trek uit die huis uit en ek gaan bly daar so in 'n gastehuis. En na 'n maand voel ek, maar ek kry nie meer die voordele van die huwelik nie. Daai fan het stil geraak, ding het vir my warm geword. En nou bel ek haar en ek sê vir haar, my bok, ek wil huis toe kom, ek verlang, en sy sê kom, ek verlang ook. En as ons by mekaar kom en ons versoen, dan gaan ek nie die foonoptelling vir pastoor Frans bel of vir David bel en te sê, kom trou ons weer nie. Want jy sien, ons verwantskap as man en vrou was nog nooit onderbreek nie of gebreek nie, maar ons verhouding was gebreek. En hierdie verhouding moet herstel vanoggend. En ek wil met u praat vanoggend. Ek
Ek wil vir julle sê dat die grootste sleutel tot sukses vanoggend in jou en my lewe is niks anders as gehoorsaamheid nie. In die afgelope paar weke, miskien 3 maande, praat God juis met my oor 'n gees van gehoorsaamheid. Om in alle aspekte in my lewe gehoorsaam te wees aan God. Ek wil vir julle sê, gehoorsaamheid vanoggend bepaal jou liefde vir God. Gehoorsaamheid aan God bepaal jou vertroue en jou geloof. Dit bepaal vanoggend jou godsvrees. In watse mate het jy godsvrees teenoor God? Gehoorsaamheid vanoggend bepaal watse keuses ek en jy in ons lewens uitvoer. Baie keer dan maak ek en jy verkeerde keuses, omdat ons nie gehoorsaam is aan die stem van God se Heilige Gees nie. En gehoorsaamheid bepaal die vlak van heiligmaking in ek en jou lewe. En jy vanoggend sê dat heiligmaking, 'n heilige lewe het niks te doen met 'n stel reëls nie. Wat sê dit moet jy doen en dit moet jy nie doen nie, en as jy dit doen, dan lewe jy heiligmaking. Maar heiligmaking is die mate wat ek en jy leef, wat ons Christus reflekteer. Amen. Hoe meer ek en jy Christus reflekteer, hoe meer ons Christus uitleef, hoe meer ons die beeld van Christus na ander mense toe uitdra. Dit is die wyse waarop ek en jy heiligmaking lewe. Die grootste seën wat ek en jy ooit in hierdie lewe kan ontvang, is om 'n verhouding te hê met God. Daar's geen groter seën in verhouding nie. Ek wil vir julle sê, moet jy verstaan vanoggend, ek en jy is nie geskaap om net te bestaan nie. Toe God ons geskaap het hy duidelik gesê, ek het gekom sodat jy 'n lewe kan hê. En hierdie lewe moet jy in oorvloed kan ervaar. Dit is God se doel, God se plan, en ek wil vir julle skok vanoggend dat God kan nie 'n lui mens seën nie. Dit is teen sy woord, dit is teen sy beginsels. God kan nie 'n lui mens seën nie. Jy sien, God gee jou 'n klein ding. Ek kyk baie keer na ons jong mense. As hulle nie begin met 'n salaris van R20,000 nie, dan is hulle, is nie goeie werk nie. Is nie 'n goeie pos nie. Maar hoor vanoggend die woord van die Here gee vir jou iets kleins in jou hand. En hy toets jou met dit. Hy kyk in watter mate, onthou ek en jy is rentmeester van dit wat God vir ons gee. En hy kyk in watse mate, hoe doen jy daardie werk? As ons kan praat van werk, doen jy dit met oorgawe, doen jy dit met blydskap teenoor God en dankbaarheid. En sodra God jou kan vertrou met groter, dan gee hy vir jou groter. As ek miskien vir Bronwyn kan gebruik as 'n voorbeeld vanoggend, sy het hard geleer vir 'n neusgraad. Hard geleer daarvoor. En nou sê hy in 'n posisie wat almal voel, maar Jesus, vir 'n neusgraad word jy dan onderbetaal. Maar as jy sien met wat sy oorgawe doen sy haar werk. As jy sien hoe kom sy in sy borrel en sy sê, oom, ek het weer hierdie ding, ek's nie besig met hierdie ding en so aan. Kan ek al verseker vanoggend dat God gaan van groter en groter en groter dinge in haar lewe gee en groter deure oopmaak. Jy sien, gehoorsaamheid is die sleutel tot seën. Maar ongehoorsaamheid, moet ons verstaan, blok die seën van God. As jy ongehoorsaam is, dan kom hier 'n skeuring in jou verhouding. Dan kom 'n skeuring in daardie verhouding, dan kom 'n onderbreking in daardie verhouding. En jy sal vinnig agterkom dat hierdie waier gaan staan. Jy gaan begin warm kry. Jy gaan voel dinge begin warm raak vir my. Hoekom, Here? Waar is die seën in my lewe, Here? Hoekom? As jy so voel, gaan kyk vanoggend na jou verhouding. Gaan kyk na jou gees van gehoorsaamheid vanoggend teenoor die woord van God. En wie vir jou vanoggend sê 'n toegewyde lewe aan God is nie 'n lewe wanneer ek en jy besluit wanneer ek wil luister nie. Ek en jy kan nie besluit wanneer gaan ek hierdie ding. Jy weet, daar's baie keer dan gebruik ek die voorbeeld en ek was deel daarvan in my lewe.
Dat jy in 'n plek kom, dan voel jy, maar ek kan nie Christus in hierdie plek vat nie. Wat sê ons eintlik? Ons sê, Here, bly hierso, ek wil alleen gaan. Maar as ek terugkom, dan moet jy weer met my wees. 'n Toegewyde lewe, sê vir ek en jou leef, ek en jou maak nie saak waar ek en jy gaan nie. Christus is altyd met ons. Amen. Ek kan nie besluit wat ek wil doen en wat ek nie wil doen nie. 'n Toegewyde lewe is om saam met God te werk. Onthou julle daai woord by wat ons bedien het oor Romeine, ek dink dit was Romeine 8, wat gesê het dat as ons woord lees, dan sê all things work together to the good for those who love the Lord. Maar as ons dan kyk na die oorspronklike taal, dan sê all things work for the good together with those who love the Lord and is called by my purpose, his purpose. Met ander woorde, samewerking tussen my en God. Ek wil gou Deuteronomium lees, baie bekende gedeelte. Deuteronomium 28. Waar is daai bril raai? Ek soek die bril om die bril te soek. Daai liedjie. Deuteronomium 28. As jy dan goed luister, hy begin dadelik daarmee. As jy dan goed luister na die stem van die Here jou God, om sorgvuldig te hou sy woord, kom ons sit woord in gebooie, sy woord, wat ek jou vandag beveel het, dan sal die Here jou God jou die hoogte stel bo al die nasies van die aarde, en al daardie seëninge sal oor jou kom. En ons ken daai liedjie wat ons laas Sondag geseën het, geseën sal jy wees in die stad, geseën sal jy wees in die veld, geseënd is die werk van jou hande, jou eiendom en al jou geld. Geseën sal jy wees as jy uitgaan, geseën sal jy wees by die huis, net waar jy gaan sal God genade aan jou bewys. Hoekom? Want jy luister na sy stem en jy doen wat sy woord sê. As ons net so omblaai na Deuteronomium 30 toe. Deuteronomium 30 vers 16. Wat ek jou vandag beveel, hierdie is 'n bevel, is om die Here jou God lief te hê, in sy weë te wandel, en sy woord en sy insettinge en sy verordeninge te hou, sodat, hier's die rede, sodat jy kan lewe, daardie lewe van oorvloed, en vermenigvuldig, en die Here jou God jou mag seën in die land waarheen jy gaan. In die land waarheen jy gaan. Hier's ietsie moois wat hier so gebeur. Jy sal agterkom, hierdie woord sê, God sal jou seën in die land waarheen jy gaan. Hy sê nie hierso, na die land wat ek jou gaan stuur nie. Met ander woorde, hier kom ek terug by my en jou keuse. God sê, jy kan 'n keuse in jou lewe uitvoer, wat jy wil doen, wat se werk wil jy vat, wat se posisie jy wil beklee. As ons dit nou alledaags maak, dis jou keuse. Maar as jy luister na my stem, as jy doen wat my woord sê, sal ek vir jou die deur oopmaak. Ek sal hê, of ek sal toelaat, dat jy hierdie land, hierdie ding van jou in besit neem. Ons keuse. Maar sien, daar's 3 dinge belangrik. Ek moet God lief hê. Ek moet hom lief hê met my hele hart. Ek moet in sy weë wandel. Ek kan nie my weë wandel en verwag God moet my nog seën nie. Ek moet na sy woord luister. En dan kom hy, dan gee hy vir ons 'n lewe wat oorloop van melk en honing. Hy gee vir ons 'n vermenigvuldigde lewe. Hy gee vir ons 'n lewe wat ek en jy in besit kan neem. Elke plek waar ons voet neersit, gee God aan ons. Ongelukkig. Ek kan onthou, as 'n jong man toe ek tot bekering gekom het. Daar wie jy en so Frans wat nou al jare met Pinkster kom en die ander mense sal hierdie dinge. Daar was 'n gesegde altyd vir ons geleer, name it, claim it en frame it.
Klaar. En ek is geleer, neem nie, klein nie, vry nie. En daar is 'n plek, ja, daar is 'n plek in die woord wat God sê, God roep die dinge wat nie bestaan nie, asof hulle bestaan. Daar's 'n plek wat God sy autoriteit aan ons oorgegee het, wat ek en jy sekere dinge roep in ons lewe, wat nie bestaan nie. Maar hierdie gesegde wat ons gekry het, neem nie, klein met en vry met, kry ek nie in die woord van God nie. Jy sien, daar's 'n belangrike ding. Alles gaan oor gehoorsaamheid. Ek kan nie net neem en klein en vry, en ek sê gehoorsaam ten opsigte van God se woord en God se stem nie. Jy moet verstaan vanoggend dat seëninge in die Ou Testament was gekoppel aan 'n fisiese land. 'n fisiese land, Kanaan, wat oorgeloop het met melk en honing. Maar vandag, ek en jou seëninge word gekoppel aan 'n geestelike Kanaan. 'n geestelike land, 'n geestelike posisie, 'n geestelike plek in ek en jou lewe, wat oorloop van melk en honing. En dis waar God wil hê ons moet wees. Maar ek wil vir jou vanoggend sê, voordat jy daai posisie inneem, voordat jy daai plek in daai land in besit kan neem, is daar sekerlik 'n paar dinge wat moet gebeur. Neem die klein met en vry met gaan nie werk nie. God se volk het nie die beloofde land geneem en gekleim en gevry nie. Was sekere goed wat hulle moes doen. En die eerste ding wat hulle moes doen vanoggend, hulle moes eers uit Egipte trek. Dis die eerste ding wat hulle moes gedoen het. Hulle het besef dat ek moet trek vanaf my posisie wat ek tans is. Vanaf hierdie omgewing wat ek nou bevind, moet ek trek. Vanoggend sit jy dalk in hierdie plek en jy weet dat die plek waar jy is, die posisie wat jy beklee, moet jy trek. Dis nie waar God jou wil hê nie, dis nie waar God jou soek nie. Die tweede ding wat hulle moes gedoen het, hulle moes hulle self losmaak. En hulle moes hulle self vrymaak van hulle onderdrukkers. En hulle self vrymaak uit slawerny uit. God se volk het gebuk gegaan onder slawerny. Hulle is onderdruk, daar was onderdrukkers. Maar dit was hulle werk. Dit was hulle plig om hulle self los te maak van onderdrukkers en slawerny in hulle lewe. So sit ek en jy ook vanoggend. Miskien is daar iets in jou lewe, miskien 'n sonde. Ons het mooi name vir sonde gegee, 'n swakheid, of 'n ietsie wat jy nie kan oorkom nie. Miskien sit jy met 'n sonde in jou lewe wat jy nie kan oorkom nie. En God weet vanoggend, dit het tyd geword wat jy moet vry word. Amen. Jy's in slawerny van daardie ding wat jou tyd van God af besteel, wat jou verhouding met God beïnvloed. En die derde ding was wat hulle moes doen. Hulle moes hierdie vyand gaan aanspreek het. Moses stap na Farao toe en hy sê vir Farao, laat my mense trek. Hoekom sê hy dit vir ons? Vir hom. Die woord sê dit, sodat ons God kan dien. Jy sien, as jy in slawerny is, as jy in bondage is, as jy in 'n posisie in jou plek is wat God jou nie wil hê nie en jy weet dit, as jy in 'n posisie is wat jou verhouding nie met God reg is nie, dan kan jy nie God dien nie. Want jy sien, Moses kom en hy sê vir hom, Farao, my mense moet trek, want ons wil God begin aanbid. Ons wil hom aanbid in gees en in waarheid. Miskien moet jy vandag daar die vyand in jou lewe aanspreek en sê, ek gaan trek. Ek wil God begin aanbid en dien in gees en in waarheid in my lewe. Ek wil aan my verhouding met God begin werk, soos nog nooit van tevore nie. Dalk gaan dit vanoggend beteken dat jy jou posisie moet verander. Dalk gaan dit vanoggend beteken jy moet jou rigting verander. Maar trek, moet jy trek. Ek wil vir jou vanoggend sê dat gehoorsaamheid teenoor God kos 'n prys. Daarom heg God soveel waarde daaraan. Want dis 'n prys wat ek en jy betaal. Gehoorsaamheid is 'n offer wat ek en jy aan God gee. 'n Gehoorsame offer.
wat ek en jy aan God bewys. En die mate wat jou verhouding vanoggend met God is die mate, hoe lyk jou fondasie vanoggend? Hoe lyk jou fondasie vanoggend? Kom ons kyk net daarna. 'n bekende gedeelte in Matteus 7. Ek gaan hom gou daar lees vinnig, van vers 24 gou. Elkeen dan wat na hierdie woorde van my luister, weer luister, en dit doen, hom sal ek vergelyk met 'n verstandige man, wat sy huis op die rots gebou het. En die reën het geval, en die waterstrome het gekom, en die winde het gewaai teen daardie huis. En dit het nie geval nie, want sy fundament was op die rots. En elkeen wat na hierdie woorde van my nie luister nie, en dit nie doen nie, sal vergelyk word met 'n dwaase man, wat sy huis bou op die sand. En die reën het geval, en die waterstrome het gekom, en die winde het gewaai teen daardie huis. En sy val was groot. Ek wil net hê ons moet bietjie stil staan vanoggend. Elkeen van ek en jou wat vanoggend in hierdie plek sit, elkeen van ons is besig tans om 'n huis te bou. Miskien is jy besig met 'n verhouding. Miskien is jy besig om in jou huwelik te werk. Miskien is jy besig met jou finansies, miskien is jy besig met jou loopbaan. Miskien is jy besig met 'n kontrak daar buite. Miskien is jy besig met, jy het emosioneel seer gekry en jy's besig om te herstel daaroor. Maar elkeen van ek en jou is besig om 'n huis te bou. En weet jy wat hartseer is? Elke liewe keer as daar storm kom en 'n kind van God se lewe word ons onkant gevang. Ons word onkant gevang en ons is verslae. Maar as jy kyk wat in vers 25 staan, hy sê duidelik, die reën het geval. Hy sê, die waterstrome het gekom, en die winde het teen daardie huis gewaai. Dis 'n uitgemaakte saak van God. Daar gaan 'n storm kom in jou lewe en my lewe. Daar gaan winde waai, daar gaan reënval kom. Maar die belangrikste vraag vanoggend is, op wat het jy gebou vanoggend? Het jy op die rots gebou? Het ek en jy dalk op die sand gebou? Jy sien die waarde van 'n fondasie, of die waarde van 'n huis, lê in die fondasie. 'n Fondasie is onsigbaar. En is totaal onsigbaar. Mense sien hom nie. Daar's Piet, bel. Hy's 'n huisagent. Ek sien hoe hulle huise adverteer. Piet, julle praat altyd van hierdie huis in, kom ons sê Noordjewel, kom kyk hom. Hy het 'n pragtige kombuis met marmerbladdens. Hy's vol uitgeteel. Hy het 2 opgedoende badkamers en hy het 'n swembad en 'n jacuzzi en alles. Maar ek het nog nooit 'n advertensie gelees wat sê, kom kyk na hierdie huis nie, hierdie fondasie is sterk nie. Hierdie huis het 'n sterk fondasie nie. En dit is tog die belangrikste. Jy sal dink, as ek en jy 'n huis bou, die eerste ding wat die inspekteur kom inspekteer, is juis die fondasie. As jy hom klaar gegrou het, is hy daar. Hy wil kyk of hy breed genoeg is, diep genoeg is. Hy wil kyk of daar moet staal inkom. Dis vir hom belangrik. Dan gooi jy die konkreet in die fondasie, dan is hy weer daar. Dan kom kyk hy of dit die regte diepte gegooi is dit die regte breedte gegooi, is dit die regte sterkte van die konkreet. Dan gooi jy jou vloer, jou konkreet, dan is hy weer daar. Dan kom kyk hy weer, maar dan bly hy weg. Ek het 'n paar keer gebou. Dan sien jy hom hierso wanneer jy weer 'n dak opsit. Dan sien jy hom. Maar hoekom? Want jy sien, die fondasie, die onsigbaarheid, is van kardinale belang. Dis die ding wat geïnspekteer word. Dis die ding wat ek en jy moet ondersoek vanoggend. Laat dink by presies aan die gelykenis van die olielampe. Niemand kon die waarde van daai olielamp
uitgewerk het nie, of niemand kon die waarde van daai olielamp gesien het nie, totdat die bruidegom gekom het. En toe is daar 5 wat nog gebrand het, en die 5 het dit nie gemaak nie. U sien, die waarde van die fondasie lê in ek en jou gehoorsaamheid vanoggend teenoor God en sy woord. Ek wil jou vanoggend sê dat die oorspronklike taal het gepraat van dat hierdie man kom en hy kom bou sy huis, en dan voor hy sy huis bou, dan vat hy eers die sand weg. Hy krap die sand weg, totdat hy die rots kry, dan bou hy daarop. Maar die dwaase man het nie daai moeite gedoen nie. Hy het net sommer op die sand gebou. 'n goeie voorbeeld is Abraham. Ek het 'n bietjie gaan lees oor Abraham. Abraham het elke keer as die Here vir hom deurkom, elke keer as God vir hom 'n wonder doen, elke keer as God sy gebede antwoord, het Abraham 'n offeraltaar gebou. En baie kere moes hy sand wegvat voor hy by die rotse kom en dan daai rotse uithaal. En met daai rotse het hy dan hierdie kliptafel gebou. En daar was 'n onsaglike waarde in hierdie offer wat die mense gebou het in die Bybelse tyd. Hierdie kliptafel was 'n bewys van sy offergees. Met ander woorde, as ek verby daai altaar loop en ek merk hom op, dan herinner dit my aan die offergees wat Abraham geoffer het aan God. Dit herinner my aan God se groot werk wat hy gedoen het vir Abraham. Ek wil vir jou vanoggend sê dat my en jou gehoorsaamheid vanoggend teenoor God en sy woord, die wyse waarop ek en jy luister na God, word 'n offergees in ek en jou lewe. En ons bou hierdie geestelike offer. En as mense verby jou stap, dan sien hulle daai offergees. Hulle sien wat God in jou lewe gedoen het. Hulle sien wat God in jou lewe beteken het. In Samuel 15, vers 22 tot 23. Daarop sê Samuel: het die Here behaag in brandoffers en slagoffers, soos in gehoorsaamheid aan die stem van die Here? Kom ek lees dit net weer. Daarop sê Samuel: het die Here behaag in brandoffers en slagoffers, soos in gehoorsaamheid aan die stem van die Here? Kyk, om gehoorsaam te wees is baie beter as die vet van ramme. Wat is 'n onsaglike waarde, soos ons gesien het, aan offers in die Bybelse tyd, in die Ou Testamentiese tyd. En hier kom Samuel. Hy sê, dit is niks in vergelyking met gehoorsaamheid nie. Gehoorsaamheid in God se woord is die grootste offer wat ek en jy kan bring vanoggend. Ek wil net vinnig oor 4 pragtige voorbeelde gepraat wat in die Bybel voorkom, wat vir ons wys wat is 'n werklike gees van gehoorsaamheid. Die eerste een is Jesus self. Lukas 22 vers 42. Vader, as U tog maar hierdie beker van my wil wegneem, maar nogtans nie my wil nie, maar U wil. Dit was net voor die kruis, kom Jesus, en hy kom by die tafel en hy neem die beker. En hy weet, hierdie beker is verwysend na my bloed wat gestort gaan word vir die mense wat voor my sit vanoggend. En God weet wat gaan wag. En Jesus kom en hy sê, ek gaan hierdie pyn en ek gaan hierdie lyding moet deurgaan. En hy kom by God die Vader en hy sê vir hom, verlos my van hierdie ding. Kan hierdie beker nie maar verby my gaan nie. Kan ek nie maar hierdie kruis net verby gaan nie. Maar dan besef Jesus een ding. Ek is hier om gehoorsaam te wees aan die stem van my Vader. Dit gaan nie oor wat ek gaan deurgaan nie. Dit gaan nie oor die pyn en die lyding wat ek gaan ervaar nie. Dit gaan oor ondersê my God, nie my wil nie, maar U wil. Johannes 4, vers 34. Jesus sê vir hulle, my voedsel. Hulle vra vir Jesus, wat eet hy, wat drink hy?
Jesus sê, moenie bekommerd wees wat ek eet of drink nie. Maar my voedsel is om die wil te doen van hom wat my gestuur het, om sy werk te volbring. Johannes 6:38, want ek het uit die hemel neergedaal, nie om my wil te doen nie, maar om die wil te doen van hom wat my gestuur het. Filippense 2, vers 5 tot 8. Jesus was gehoorsaam tot die dood toe, ja, die dood van die kruis. Jesus hang op die kruis. Jy ken die gedeelte. En voor hy sy laaste asem uitblaas, roep hy uit, "Teselestai, dis volbring." Wat is volbring? God, u wil in my lewe is volbring. Ek was gehoorsaam tot die dood toe. Dit is volbring, God. Neem my gees gee ek oor in die hand. Hy blaas sy asem uit en hy sterwe. Maria, die moeder van Jesus, sy is 'n onvrugbare vrou. Sy het geen vrug in haar lewe nie. Sy is 'n maagd, maar gehoorsaam in elke aspek van haar lewe. Sy het soveel getrou en soveel geloof in God, dat die engele by haar verskyn, en daar so in Lukas 1:29, kom die engel van God en hy sê vir haar, moenie vrees nie, Maria, want jy gaan swanger word, en jy gaan 'n kind baar, en jy moet hom Jesus noem. Ons ken die verhaal. Die Engelse woord sê, you have found favor in the eyes of God. Jy het guns, Maria, geontvang by God. Hoekom? Vanweë jou gees van gehoorsaamheid, vanweë jou gees van vertroue en geloof in God, het God jou guns bewys. Abraham en Isak, sê een van die mooiste gedeeltes, daar in Genesis 22, ons het al bedien daaroor. Maar wat die mooi is, hierdie is 'n gehoorsaamheid, hierdie is 'n vertroue en 'n geloof tussen 'n pa en 'n seun, wat saamwerk, Paul, jy en Paultjie, wat 'n ding saamvat, en saam glo, en saam vertrou, totdat die eindresultaat daar is. 'n Resultaat van 'n pa en seun. En God kom by Abraham, en hy sê vir hom, vat jou belofte. Abraham het soveel jare vir Isak gewag. Soveel jare, hy was 'n ou man. Toe verwek hulle vir Sarah, is mos Sarah, nee, vir Isak. En God sê vir hom, vat hom en gaan offer hom. En weet jy wat doen Abraham? Daai oggend stel hy die wekker 4:00. En toe die wekker afgaan, toe maak hy vir Isak wakker. Hy sê vir hom, kom, hy vat 2 manne saam. Hy vat sy donkie, hy maak daai offerhout vas aan die offerlam, aan Isak, sy seun. Hy maak hom vas, en hulle loop vir 3 dae, loop hulle. Ek wil vir jy sê, om vir 3 dae te loop, met hierdie gedagte in my kop, jy gaan jou seun nou offer. Jy gaan 'n mes vat en hom deur jou seun se hart steek. En dan gaan jy hom op 'n brandoffer sit en jy gaan 'n vuur onder hom maak en jy gaan hom aan die brand steek. Maar Abraham doen die mooiste ding seker wat ek nog ooit raak gelees het. Toe hy op die plek kom, toe sê hy vir hierdie 2 manne, bly jy hier, want ek en my seun gaan aanbid. Ons gaan aanbid. Die grootste offer in sy lewe word sy grootste vorm van aanbidding in sy lewe. En hy sien dit as aanbidding. Om dit, hy is op pad om sy seun dood te maak. En hy kom daar bo en hy kry die altaar of hy bou die altaar. En die volgende oomblik bind hy vir Isak. En vir die eerste oomblik besef Isak, want hy het sy vader gevra, waar is die offerlam? En hy bind vir Isak en Isak besef dat ek is die offerlam vanoggend of vandag. En Abraham plaas hom op die offer. En as jy die woord gaan bestudeer en jy gaan lees, sê hulle dat Isak was 25 jaar oud. Hierdie mannetjie was 'n 6-pack ouetjie. Hy het sulke arms gehad. Hy kon sy ou pa, sy ou aardse vader net so oorrompel het. Net so. Maar hy sê nie 'n woord nie. Hoekom nie? Hoekom nie? Want hy het 'n
belofte van God gekry. Isak het 'n belofte van God gekry dat hy gaan sy jare vermenigvuldig. Hy gaan 'n lang lewe hê. En hy het God onwrikbaar geglo. Daar gaan lê hy, sonder om met sy pa een woordjie te verskil, of met hom te praat, of te sê hoekom en waarom nie, en hy gaan lê op daai altaar, en hy sê, as ek moet die offerlam wees vandag, let it be, druk die mes deur my hart, steek my aan die brand, as ek 'n offer vir God kan wees vanoggend, do it. En sy pa vat die mes en hy wil hom steek, en God sê, Abraham, stop. Hier gebeur 'n kragtige ding. Abraham, stop. Van nou het ek gesien, jy vrees God. Jy sien, hier's die sleutel vanoggend. Gehoorsaamheid, ware gehoorsaamheid, bring Godsvrees in jou lewe. Abraham was so gehoorsaam aan God, maar God sien dit as 'n manier hoe hy God vrees. Te maklik doen ek en jy net sommige dinge. Daar's mos genade vir ons. Daar's mos grace. Daar's mos baie goed. God sal maar net weer vergewe. God wil vanoggend hê, daar moet weer 'n Godsvrees in ek in jou lewe kom. As daar 'n versoeking op my pad kom en op jou pad kom, dat ons kan sê nee vir hierdie versoeking. Want ek het 'n Godsvrees in my. Ek het 'n respek vir God in my. Christus woon in my. Hoe kan ek hierdie ding doen? Hoe kan ek oorgaan tot hierdie daad, Here? U is in my. En dit verwek Godsvrees. En dit verwek 'n geestelike of 'n heiligmakende lewe. Isak het nie net sy hemelse vader gerespekteer nie, maar hy het ook sy aardse vader gehoorsaam en gerespekteer. Ek wil vir elkeen, jong en oud, vanoggend sê in hierdie plek, as jy nog 'n ouer het, respekteer daai ouer. Wees lief vir hulle. Luister wat hulle sê. Want God sien daai gehoorsaamheid in 'n ander dimensie as wat ek en jy dit sien vanoggend. Daar's te veel rebellie van kinders teenoor ouers. Daar's te veel. Gaan kyk na die ouer huise. Frik het my eendag vertel. Dan gaan werk hy in die ouer huis, dan kan hy nie daar uitkom nie. Van die ou mense wil net met hom gesels. Hulle wil net met hom praat. Dan vind hy uit en sê my oom, wanneer laas het jy jou kinders gesien? Want sy 6 jaar terug. Waar bly jou kinders? Nee, net in Kreeusdorp Noord. 2-3 blokke is in die waarheid frik. 2-3 blokke van die ouer huis af. Hy het sy kinders 6 jaar laas gesien. Ek wil vir jou sê, daar's 'n krag. Daar's 'n seën in gehoorsaamheid wat ek en jy vanoggend nie kan besef nie. Ek sal amper klaar. Die Grieks vir gehoorsaamheid is kapo, hikapo. Hy word twee woorde opgedeel. Hypo beteken under, beneath, to be under or to be beneath. En kou, to hear, submission to what is heard. Om jou ondergeskik te stel aan die opdrag wat jy kry. Om jou ondergeskik te stel aan die stem wat jy hoor. En dit beteken, hierdie under en beneath, beteken subordination, sê dit reg, subordination, om jou onder 'n autoriteit, om jou onder gesag te plaas. Recognition of authority and wisdom, om hierdie autoriteit in jou lewe te erken. Dan sê obedience is an attitude of the heart towards a higher authority. In die Hebreëus is dit shama, to hear intelligently. Om 'n ingeligte, intelligente besluit te kan neem, omdat jy hoor by God. Baie keer dan dink ons hoor by God. Maar maak, dit het met my baie keer gebeur.
dan hoor ek die stem van die Here. Althans ek dink so. Of ek maak 'n woord oop of ek sien iets en ek sê vir raai, hier's my antwoord en ek doen dit, dan brand ek my vingers. Om te hoor by God is beteken om 'n intelligente besluit, want jy hoor intelligent. Jy sal 'n intelligente besluit uitvoer op die einde van jou lewe. Ek wil afsluit met 'n paar goedjies. Jy moet verstaan, in die Ou Testament was die wet baie groter as die gewer van die wet. Daar was 'n onsaglike respek en eer vir die wet. The command was far higher than the commander. Die fokus, die krag en die eer was op die wet, maar nie op die gewer van die wet nie. Hoekom? Daar moet sekerlik 'n rede wees. En die rede is dat die mense het gevrees vir die nagevolge van die wet. Hulle het gevrees vir die vloek. Hulle het gevrees vir die straf wat die wet aanhou. Hulle het gevrees daarvoor. Vanoggend laat dink dit my, met ander woorde, al wat gebeur is, daai ou het die wet gevrees. Dis hoekom hy hom onderhou het. Daar was geen blydskap nie, daar was geen vreugde nie. Dit was 'n gedonge ding, ek moet die wet onderhou, anders tref die vloek my, of die straf my, of ek word nog doodgegooi met klippe. Dan dink my aan 'n oomie wat nooit kerk toe gekom het nie. Dalk met die doop kerk toe gekom. Of hy dalk as iemand getrou het kerk toe gekom, maar hy het nooit 'n diens bygewoon nie. En die volgende jaar is hy daar, Sondagoggend, Sondag aand. Maandag aand soek hy woordbediening. Hy's by die woordskool. Woensdag is hy by die bidtie. Vrydag is hy sommer by die jeugdiens. En so gaan dit vir maande aan. En die pastoor sien dit en hy sê, my oomie, hy sê, jy het nooit kerk toe gekom nie. Ek het altyd jou gesoek. Nou mis jy nie 'n diens nie. Wat het gebeur? Wat is die verskil? Wat het gebeur in jou lewe? Jy moet kom getuig daaroor, man. Ek wens almal kan so wees. En hy sê, man, pastoor, ek het mos met my pensioengeldjies 'n nuwe Mercedes-Benz gekoop. En voor ek gery het, toe gee die verkoopsman die sleutel so vir my en hy sê vir my, as jy een diens mis, dan verloor jy jou waarborg. Is dit nie partykeer hoe ons is nie? Wat is die motief hoekom ons hier so sit vandag? Gaan dit oor die waarborg? Gaan dit oor die waarborg vanoggend? Of gaan dit vanoggend oor 'n gees van gehoorsaamheid? Ek wil vir jou sê, as jy kerk toe kom van volgende Sondag af, as jy na hierdie plek van aanbidding toe kom van volgende Sondag, vanweë 'n gees van gehoorsaamheid, gaan jy sien wat in jou lewe gebeur. Jy gaan sien hoe God jou verhoog. Jy gaan sien hoe God jou gaan optel. Jakobus 2 vers 26, geloof sonder werke is dood. Nou gebeur hier 'n mooi ding in Hebreërs 11 vers 7. Deur die geloof het Noag, luister net gou na hierdie teksgedeelte, ons is amper klaar. Deur die geloof het Noag, toe hy 'n goddelike waarskuwing ontvang. Met ander woorde, God praat met jou ook deur 'n goddelike waarskuwing. Deur 'n profeet, of 'n woord van kennis, of 'n woord van wysheid, of dalk 'n droom in jou lewe. Praat God met jou deur 'n goddelike waarskuwing. En hy gee vir Noag 'n goddelike waarskuwing. Maar luister nou hierso. Aangaande dit wat hy nog nooit gesien het nie. En met eerbiedige vrees begin Noag die ark vir God voorberei. Hier's 'n paar mooi dinge wat gebeur hierso. Die eerste ding is, hy ontvang 'n woord van God, 'n goddelike waarskuwing oor iets wat hy nog nooit gesien het nie. God sê vandag gaan reën kom uit die hemel uit. Dit het nog nooit gereën op die aarde nie, nog nooit, daar was nie so iets nie. Hier kom God en hier kom hierdie stem en sê, bou vir my 'n ark, want ek gaan water uit die hemel uitstuur. En dan sê die woord, twee dinge, met vrees en met eer. Aanvaar Noag daai woord wat vir ek en jou
onsinnig is. Daar is nie so ding nie, waar gaan water uit die lug uitval? En hy begin hierdie ark bou. Ek wil vir jou vanoggend gou net 2 vrae vra. En die eerste vraag is, dink jy vanoggend Noag het daai opdrag verstaan? Ek sal sê nooit nie. Nooit nie. Daar's nie 'n manier op hierdie lewe dat Noag daai opdrag van God kon ooit verstaan het nie. En in sy menslike kapasiteit daai ding kon uitredeneer nie. Nooit nie. Het hy God se wysheid en autoriteit op enige wyse bevraagteken? Never. As God sê, dan gaan water uit die hemel val, dan bou ek 'n ark. Al het ek dit nog nooit gesien nie. Ek wil vir jou vanoggend sê, ek en jou gehoorsaamheid vanoggend hang nie af of ek en jy God se stem verstaan nie. Of ons die opdrag wat God sê, verstaan nie. As jy hierso na die Roebord toe ry en jy stop daar, en as 'n krepel ouetjie wat dalk geld bedel en God sê vir jou, gaan lê jou hande op daardie voet, ek wil daai man genees, gaan jy nie hierdie ding eers in jou brein uitmaak nie. Al verstaan jy dit nie op daai oomblik nie, en jy gaan doen dit, beloof ek jou, God se krag gaan deurwerk in daai man se lewe. Gehoorsaamheid aan God se stem beteken juis dit vanoggend, om jou onderskik, om jou onder te plaas aan God se autoriteit en sy wysheid en sy opdrag. En jy gaan skielik sien dat daardie waaiertjie in jou lewe gaan begin spoed kry. En jy gaan 'n groot glimlag op jou mond hê, want jy doen God se wil. Ek is klaar. Ek wil net vir julle gou belangrike statistiek gee, net 4 punte. Hierdie is die 4 hoofpunte van enige skeisaak wat vandag voor die hof kom. Die eerste punt is, die man en die vrou verloor vertroue in mekaar. Daar's nie meer 'n vertrouensposisie nie. Dis die grootste presentasie van mense wat in 'n egskeiding gaan. Die tweede een kort op sy hake is, daar vind nie meer kommunikasie. Daar's nie meer gesprek tussen hierdie 2 mense nie. Hulle praat nie meer nie. Die derde ding, ook kort op sy hake, is daar word nie meer geluister na mekaar nie. Ek luister nie meer na my vrou nie. Sy luister nie meer na my nie. Maar dan kom daar dalk 'n derde een wat vir haar gaan luister of vir my gaan luister. En dan wat gebeur? Hierdie mooi huwelik land op in 'n skeihof. En die vierde ding is, man en vrou maak nie meer tyd vir mekaar nie. Daai behoefte om tyd saam met jou vrou en jou man te spandeer is nie meer daar nie. Hierdie is die 4 hoofpunte van opbreek van huwelike vandag in die skeihof. En ek wil dit vanoggend trek na ons vanoggend. Ek is klaar. Nou jy kom maar vir ons ietsie speel asseblief. Wanneer hierdie verhouding van ek en jou skipbreek lê, wanneer hierdie verhouding van ek en jou teenoor God 'n kraakie of 'n breekie in het, is dit dalk nie dalk dat daar's nie meer vertroue tussen ons nie. Ek het op 'n punt gekom wat ek my eie dinge doen. Ek raadpleeg nie meer God nie. Ek vra nie meer vir God nie. Ek vra nie meer die leiding van die Heilige Gees in my lewe nie. Ons gesprekke word al hoe minder. Ek wil vir jou vra vanoggend, as jy terugdink net aan hierdie week, van laas Sondag af tot vandag, en jy moet asseblief nie antwoord nie, hoeveel keer het jy met God gepraat in hierdie week? Hoeveel keer het ek en jy met hom tyd gemaak? Die woord sê die tyd het boos geword. Koop die tyd uit. Maak tyd vir God. Daar sal altyd iets voorval. Mense, jy moet verstaan, vernaam as dit kom by kerk, vernaam as dit kom by God om hom te dien, daar sal altyd iets voorval. Altyd. Wanneer laas het jy die tyd uitgekoop om vir iemand te sê, sorry,
Ons kan braai, maar ons kan eers vanmiddag 2 uur braai. Maar jammer, van 9 uur af tot 12 uur is maar tyd met God. Op 'n Sondag. Staan in jou binnekamer, jy bid. Jou vriend is by die hek, laat hy inkom. Laat hy sit so lank. Maak jou gesprek met God klaar. Mense, 'n verhouding met God is so maklik om te bou. Maar al wat God soek vanoggend van ek en jou is gehoorsame gees. Hy soek 'n hart wat hom soek. Hy soek 'n hart wat hom raadpleeg. Hy soek 'n tyd wat ek en jy, ons is so baie besig met aanbidding. Here, dit. Maar wanneer laas het jy, as jy klaar gebid het, net gesê vir die volgende 5 minute gaan ek stil bly. Ek gaan my ore spits op wat God wil vir my sê. Heilige Gees, ek het nou gebid, alles is van my hart af vanoggend, maar wat wil U vir my sê vanoggend? Raak 'n bietjie stil, laat God 'n bietjie met jou praat. En volgens dit, submit ek en jy ons onder God se wysheid en sy opdragte vir 'n geseënde, suksesvolle lewe in Jesus naam. Amen.